Daar is meer as 100 beroepe in die ambagswêreld. Hoe weet jy wat se een by jou pas? Kom saam met my op 'n ambagsreis en ek vertel jou meer oor die gehalte kwalifikasies wat Soltech bied. Jou suksesstorie begin hier. Sweisers werk van bloudrukke of spesifikasies en gebruik hul kennis van lastegnieke en metale om verskeie metale aan mekaar te sweis. Kom ons gaan kyk hoe vonke spat in die werkwinkel. Morney, jy lei sweisers by Soltech op. Wat presies doen 'n sweiser? Hi Ruben. Sweiswerk sluit die sny, posisionering en voorbereiding van metale in. Om komponente deur te las om te gebruik verskillende sweistegnieke. Hulle is betrokke by die vaardigheid en instandhouding van metaalstrukture en installasies. Watter tipe sweisposisie word met die kwalifikasie aangeleer? Verskeie tipe sweisposisies word met 'n verskeidenheid van sweistoerusting uitgevoer, waaronder gassoldeer, gassweiswerk, TIG, MIG, plasmasnywerk en gassnywerk tel. Dit is belangrik dat sweisers moet kennis dra van die interne spanning wat daarop afloop van die sweisproses in metale kan ontstaan. Estian, jy's 'n sweisstudent hier. Vertel asseblief ons meer oor die vaardighede wat 'n sweiser moet beskik en wat jy graag eendag wil gaan doen. Sweisers moet oor stabiele handbewegings beskik om te verseker dat elke sweislas eweredig gesweis word. Nou na die beroepskwalifikasie kan ons sweisers byvoorbeeld in onderwater sweiswerk ingaan. Ek hou van aluminium welding en die MIG welding, so dit is ietsie wat ek graag sou wil doen. By Soltech is dit 'n 3-jaar kwalifikasie, indiensopleiding ingesluit. Is die kwalifikasie vir jou? Doen dan vandag nog aansoek.